excited dat jullie is. Ek sien al die jylle week uit. Ons het die laas jaar Hemelvaart gehad nie. So hierdie week en hierdie jaar is vir my so speciaal. Ek is so bly dat jylle gekom het. Al die pad tot hier gestap. Is jylle moeg? Nie moeg nie, jylle is baie fiks. Maar jylle moet vasthou aan jylle stoelen, want as jylle nou eers hierdie bult, jy moet opgaan. Nee? Gaan dit erger wees. Definitief. Alright. Maar ek is so bly dat jylle gekom het, ons gaan so net lekker pretie, ons gaan lekker sing, lekker leer, en dan gaan vir jylle vertel wat is in die briefie. So, jy moet die ding onder jou bout hou, jy mag hom glad nog nie oopmaak nie, ek gaan ninne vir jylle vertel wat daar binnen in is. As jy hom klaar oopgemaak het, ek weet, alright. Ok, sê gaga vir my, voordat ons enige iets doen verder, wat is baie belangrike dag is het vandag, hoekom is jylle allemaal hier so? Dit is hemelvaart. Ok, eers ga gauw een baie belangrike reel, die masker op jou gezicht, opblij, hy moet opblij, so hou ons mekaar baie mooi veilig. Is dit reg met julle? Goed, ek gaan myne afval, want ek sta nie voor, en anders gaan julle my nie mooi kan hoor nie. Maar as jy daar is, as jy sing, jou masker moet die hele tyd opblij. Is dit reg met julle? Awesome, great, ek is bly. Cool, ek gaan vir ons een gebeekie sê, en dan gaan ons wegspring. Goed, so sit maar reg op, haal lekker diep asem, en monde toe, en kom ons maak ons oogies ook toe, dan bid ons saam. Oogies toe. Heere Jesus, baie dankie dat ons hier by die kerk kan wees vandag, en baie dankie dat ons hemelvaart kan vier. Dankie dat ons, dat hierdie dag nog steeds vir ons belangrik is. Dankie dat het vir Kenmeer Laerskool een belangrike dag is. Ek het al die pad hiernatoe gestap, om hier by die kerk by mekaar te kom, so dat ons die naam kan grootmaak, so dat ons onszelf kan herinner aan dit wat u kom doen, en dit wat u kom sê, en dit wat u kom beloof het, die dag toe u opgevorderd naar die hemel toe. Ek wil vir elke kennie, kom bid vir elke onderwijzer, baie dankie dat ons vandag saam kan wees. Ons bid het in die heilige naam alleen, amen. Ok, cool. Nou gaan ek gauw een paar belangrike vraag vraag, en dan gaan ons om een lekker saam sing. Sê vir my, hoekom is ons hier vandag? Julle het gesê, wat is een belangrike dag is dit? Hemelvaart, baie mooi. En sê vir my, wat het gebeur op die hemelvaart? Hoekom is dit even een belangrike dag? Ja, Jesus het hemel toe gegaan, hy het gesê, ek gaan nou nie meer langer hier op orde blij nie, ek gaan nou hemel toe gaan. En sê vir my, wie weet, wat het hy gesê, gaan hy stuur in sy plek? Hy sê, ok, ek gaan nou gaan, so julle gaan ook alleen voel, maar wat stuur ek in my plek? Baie mooi, hy stuur die Heilige Geest, hy sê, ek gaan ook hemel toe, maar julle hoef nie alleen te voel nie, ek stuur die Heilige Geest gaan hier by julle wees, elke lieve dag, toe voor hy op hemel toe. En het het gebeur? Yes, dit het gebeur net so rukkie daarna, ons lees in handeling, en net so rukkie daarna, toe gebeur dit net so. Nou, ek gaan vir ons een liedjie opsit, ons gaan eerst lekker saam sing. Die groep wat hier voor julle hier was, het so hard gesing. Hulle het verskrik hard sing. Denk julle, julle kan het beat? Ja! Verseker, julle is minder, maar ek weet julle sing harder. Maar met jou masker aan, staan op jou voete, raak die dak, raak die grond, oh, julle lyk hoe van die vooraf. Nou, ek wil julle met so hard as moontlik sing, julle ken hierdie liedjie baie goed, nuwe generasie, ken julle dit? Yes, nuwe generasie is so cool liedjie, want het sê, julle is die generasie wat Jesus se naam gaan grootmaak, julle gaan verskil maak in die land, julle gaan verskil maak in die wêreld, want hoekom? Julle is, wie se kinders? Jesus se kinders, awesome, so, as jy sing nuwe generasie, dan sing jy sommer met jou hele hart, met alles in jou, en so hard as wat jy kan, gaan julle dit kan doen? Ja! Awesome, ek wil julle hoor, ek wil hê, die school moet julle hoor, en sommer meneer Wouter daar in sy kantoor, denk julle, julle gaan dit kan reg kry? Yes, alright, ons gaan een liedjie saam sing, kom ons sing sommer. Da's een nuwe generasie, so jylle sing so lekker. Geef jylle self een lekker handeklap. Dit was great. Goed.
Ek het vir een van julle kenmeer maatjies gevra om 'n Bybelgedeelte net vir ons te lees voordat ons sommer saam gesels. So kom PJ kan opkom. Sy gaan vir ons die gedeelte lees. Yes, en 'n lekker handklap. Ek gaan weer van vers 8 af. Goed. Sy het nou daarom al geoefen, so sy gaan dit nou baie goed doen. Maar wanneer die Heilige Gees oor julle kom, sal julle krag ontvang oor al mense eershands van my vertel. In Jerusalem, oor die hele Judea en in Samaria, tot in die eindhoeke van die aarde. Jesus word toe in die hemel opgeneem. Hy het dit gesê en is toe in die hemelruim opgeneem terwyl hulle toekyk. Hy het in die wolk verdwyn. Toe hy wegraak het daar en hulle nog stip na die hemelruim inkyk, het daar skielik twee mans in wit klere by hulle gestaan. Die twee mans sê toe, Galileese manne, waarom staan julle na die hemel en kyk? Jesus is van julle weggeneem, die hemel in, en hy sal egter so terugkom, soos dat julle hom die hemel sien ingaan het. Awesome, dankie. So dit is precies waarom ons vandag hemelvaart vier. Maar, ons gaan inderdaad daarby uitkom, ons gaan selfs ook om het belangrik is, maar eers wil ek sommer net met julle oor ietsie van gesels. Steek op jou hand, as jy al 'n love letter vir iemand geskryf het. Geskryf het, nie ge-WhatsApp het nie, geskryf het. Steek op jou hand, steek op jou hand. En sê vir my, het jy dit, af jou hand, het jy dit op so klein papiertjie geskryf? Ja. Het jy dit so bietjie opgevrommel? Ja. Het jy dit so gegooi oor kan die klas? Nee, dat tref het hulle koppe. Nee, jy kan in die moeilikheid kom, nou ek weet die juffrou se meneer is bietjie partykeer bietjie kwaai daaroor. Maar ons almal het al ergens 'n love letter geskryf. Ek weet, dis soos dit die mees so algemeen en nee, soos jy sommer net 'n SMS of 'n WhatsApp of 'n ding, maar ons skryf daarom nog so nou en dan 'n bietjie love letters. Al die groter kinders, nê, nee, die graad 6 en graad 7, ek weet nie, wie van julle het al hierdie fliek gekyk? To All the Boys I've Loved Before. Wie het al gekyk? Ah, ek is op 6, nê? Nee? Al weet, het almal al 3 gekyk. Hey, ek ook, ek definitief. Alright, wat doen sy nou fliek? As sy sê sy hou van iemand, wat doen sy sy? Sy skryf 'n briefie, ja, so dis so bietjie in die flieks wat aangaan. Nou, ek het gaan soek vir 'n paar snaakse briefies. En ek het dit hier op die bord gegooi. Die eerste een, moet jy jou hand opsteek, as jy al ergens in jou lewe so briefie gekry het. Eerste briefie is, do you like me? Yes or no, yes. In Afrikaans, hou jy van my? Ja of nee? En dan klik jy die ja blokkie, nee? Ja. Definitief, altyd die ja blokkie. Okay, so wie sê, wie het al so'n briefje gekry? Oh, ek het ook al so'n briefje gekry, is lekker om hulle te kry. Okay, hande af, hande af. Moes jy al vir iemand sê nee ook? Ongelukkig, ja, ons zijn altijd van allemaal nie. Alright, die volgende snaakse briefje wat ek gekry het was hierdie briefje. Dis ongelukkig als in Engels. Dis iemand wat vir sy juffrou 'n briefje geskryf het. Onderwijsers, ek weet julle sal dit geniet. Dear Mrs. McCathen, ek weet nie lekker wat so van nie. Daar staan, you are a good teacher, but not my favorite. Ek hoop nie julle stuur sulke briefies vir julle juffrouens. Alright. Die volgende een was ook vir 'n juffrou. Nou, ek hoop definitief nie, jy skryf vir jou briefie so. Daar staan, hierdie ouwkie skryf, hy sê vir sy juffrou, I heard, you did not feel good. Nou, wat bedoel hy? You did not feel good. Hy skryf baie goeie Engels. Hy sê, well, when that happens, here is a trick to learn. En toe sê hy vir wat? Just go poop. Ek hoop nie, jylle skryf sulke briewe vir jylle juffrou. Hy sê, alright. Dit was nog hulle snaakse briefie. En die volgende briefie was 'n briefie wat iemand vir God geskryf het. Het jy al 'n briefie vir God geskryf? Jy kan dit verseker doen. Dink jy kan dit doen? Definitief. Hy skryf oor dinosaurs. Hy sê, Dear God, if you let the dinosaurs not go extinct, hy skryf ook nie baie goeie Engels nie, we would not have a country. En dan sê hy vir God, you did the right thing. Jy kan vir God ook briefie skryf. En dan my ultimate favorite. Het jy al 'n briefie gekry wat so lyk? Die volgende ene. Wat noem mens daai goeders? 'n kwakkie. Maak julle dit nog? Ek wonder of ek gaan onthou of ek nog ene kan vou. Maar ons maak dit en dan vra ons vir ons maatjies.
kies een nummer, kies een letter, kies een prentjie. En ek weet nie wat wen jy dan nie. Een sweetie, snoepie, wat wen jy? Ek weet nie. Alright. Toe ek so oud is soos julle, toe het ons dit die hele tyd gedoen. Die hele tyd, elke dag. En ons het, as ons briefie skryf, het ons het so mooi opgevou. En dan het jy dit vir iemand op hulle tafel gelos. Of onder hulle stoel. So jy kan dit definitief ook. Dis as ons love letters skryf. Nou wil ek vir jou 'n belangrike vraag vra. Weet julle dat daar in die Bybel ook geskryf was oor briewe, oor love letters. Het jy dit geweet? Nee. Dit is dan goed dat ek dit vandag vir julle vertel. Nou, in die Bybel is daar 'n gedeelte wat Paulus iets skryf en hy sê, jou lewe is soos 'n brief. Jou lewe is soos 'n love letter. Van wie? Van Jesus. Van Jesus. So ek gaan die gedeelte vir ons lees en jy moet dan sommer baie mooi luister en dan gesels ons sommer saam daaroor. Is julle reg? Right, ons lees in 2 Korintiërs 3. Sê saam met my? 2 Korintiërs 3 en ons lees van vers 2 af. Het gaan nou op die bord wees, so jy kan sommer saam met my leef. Daar staan, julle is self die bewys dat die Here my geroep het om goeie nuus uit te dra. Julle is soos 'n brief wat in my hart neergeskryf is en wat ek elke dag lees. Natuurlik lees al die ander mense met wie julle ook elke dag te doen het, julle ook. Hulle kan sien dat julle lewende briewe van Christus is. Ek gaan dit weer lees. Hulle kan sien dat julle lewende briewe van Christus is. Toe ek daar by julle gepreek het, het hy in julle lewe begin skryf en dan sê hy onthou. Christus het nie gewone in gebruik nie. Nee, hy het die gees van die lewende God gebruik. Hy het ook nie op kliptafels geskryf nie, maar op tafels van julle harte. Hy het julle splinter niet gemaak. Nou die versie waarop ons gaan fokus is, natuurlik lees al die ander mense julle lewe as briewe ook, en hulle kan sien dat julle lewende briewe van Christus is. Nou Paulus skryf hierdie brief aan 'n gemeente. Weet julle wie is Paulus? Het julle al van hom gehoor? Ja, hy skryf hierdie brief aan 'n gemeente, net soos ons, mense wat in Jesus glo, en hy skryf hulle en hy sê, weet julle wat, julle moet op so'n manier lewe, dat mense kan sien, julle is God se kinders. Julle moet op so'n manier lewe, dat mense kan sien, julle is kinders van Jesus, julle glo in hom, julle vertrou op hom, en hy is vir julle belangrik in julle lewe. Hy sê, julle lewe is soos 'n brief. Sê gou saam met my, jou lewe is soos 'n brief. Nou, wat beteken dit? Dit beteken, dat die manier hoe jy lewe, die manier hoe jy optree, mense hanteer, die manier hoe jy praat, die manier hoe jy in verhouding is met mense, die manier hoe jy met juffrou of meneer is, die manier hoe jy met mama en papa is of 'n maatjie is, daai is 'n brief aan die wêreld, wat vir mense wys, is jy 'n kind van Jesus of is jy nie 'n kind van Jesus nie. En party mense, as jy na hulle lewe kyk, dan lyk hulle nie heeltemal so nie, nê? Hulle doen slegte doen hulle dinge, doen verkeerde dinge, is nie altyd baie mooi met almal om hulle nie, en dan lyk hulle nie soos kinders van Jesus nie. Nou ek wil hê wat gou na jou maatjie toe draai, nie nou dadelik nie, luister eers wat ek sê. So draai gou na jou maatjie, dan vertel jy vir hulle, wat dink jy, wat is iemand, hoe lyk iemand se lewe wat se brief nie baie mooi is nie, wat nie noodwendig 'n baie mooi brief skryf met hulle lewe nie. Draai gou na jou maatjie toe, dan vertel jy dit vir hulle. Alright, en nou draai jy na 'n ander maatjie toe en jy chat bietjie met hulle en jy sê vir hulle, hoe lyk iemand se lewe wat 'n baie mooi brief met hulle lewe skryf? Wat is die tipe dinge wat hulle doen en dinge wat hulle sê? Ok, ek kyk gaan maar weer vorentoe. Sit my reg op monde toe. Nou Paulus sê vir ons in hierdie gedeelte, hy sê, as jy kinders is van Jesus, dan lees die wêreld met wie jy te doen kry, lees die briewe van jy lewe.
is jy 'n lewende brief van Jesus Christus. Hy sê, lyk jou lewe asof jy iemand is wat in Jesus glo. Lyk jou lewe asof jy iemand is wie Jesus se kind is. Hoe praat jy? Hoe tree jy op? Wat het die boodskappe stuur jy aan? Hoe is jy met juffrou of meneer? Hoe is jy met mama en papa? Hoe is jy met maatjies rondom jou? So dis wat hy sê. Hy sê, as jy deel is van Jesus, dan moet jy lewe ook soos dit lyk. En dalk dink jy, sjoe, maar hoe gaan ek dit reg kry? Want dit klink nie altyd baie maklik nie, dit klink vir nogal maar 'n moeilike ding, ek maak nogal foute, ek is baie keer net mens, hoe gaan ek dit reg kry? En dit is waar ons uitkom vandag, bietjie by Hemelvaart, en dit wat ons leer oor Hemelvaart. Wat het ons gesê, julle aan die begin? Hoekom het ons vier ons Hemelvaart? Want Jesus het Hemel toe gegaan, baie mooi, en wat het hy beloof, stuur hy in sy plek? Die? Heilige Gees, en dit is wat ons in hierdie gedeelte ook gelees het. Wat sê Paulus? Hy sê, wat leef binnen in jou hart? Wie leef binnen in jou hart? Die Heilige Gees. Sê so met my, die Heilige Gees. En die Heilige Gees is die een wat jou gaan help om elke dag beter te lewe, om mooi te wees met maatjies, om mooi te praat, respectvol op te tree, om die regte besluite te neem, en om so te lyk met jou lewe, om daai brief met jou lewe te skryf, dat mense kan sien, dat die wêreld kan sien, jy is Jesus se kind. So dalk dink jy, frek, dit klink vir my baie moeilik, ek weet nie of ek dit gaan reg kry nie, maar dan leer ons en dan sê Paulus vir ons, wie leef binnen in jou hart? Die Heilige Gees, en hy gaan jou help. Elke dag by jou, jy weet nie te wonder waar hy is nie, hy is elke dag hier by jou, hy leef binnen in jou, en hy help jou om so te leef, om so daai brief met jou lewe te skryf, dat mense kan sien, hierdie, is 'n kind van God. Nou, wil ek jou vra, haal uit daai koevert onder jou bout. Haal hom uit, haal hom uit. Lig hom vir my op, lig hom vir my op, dat ek sien waar is hy. Awesome, alright. Nou, jy hoef nog nie oop te maak nie, hou hom op jou skoot. Daar binnenin is ietsie, ek weet jy hou nie baie van huiswerk nie, maar daar binnenin is ietsie wat jy vandag kan gaan doen, verder by die skool, pauze, in klastyd, as jy nie besig is om ietsie te doen nie, nee, as jy nie ietsie om te doen nie, of jy kan vandag by die huis dit gaan doen. En ek wil hê jy moet daar binnenin gaan kyk. Daar is 'n skoon briefie, waarop, nee, wag, moet nie nou, ok, maak oop, kyk, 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 vinnig, kyk, kyk. Right, daar binnen is 'n skoon bladsy, kyk vir my gou-gou. Daar binnen is 'n skoon bladsy, en op hierdie bladsy wil ek hê, jy moet iets gaan doen. Kyk gou almal hier voor vir my. Jy moet op hierdie bladsy gaan neerskryf, hoe wil ek hê, my lewe moet lyk, sodat wanneer ander mense na my kyk, hulle moet kan sien, hierdie is 'n lewende brief van Jesus Christus. Hierdie is iemand wat 'n kind is van Jesus, wat dit lyk, wat dit praat, wat so optree, wat so met maatjies is, wat so is met ander mense rondom ons. So, dis jou, kom ons met kerkhuiswerk, as ons dit so kan noem. Dis wat jy vandag by die huis kan doen, jy kan dit in jou Bybel gaan bere, in jou skooltas, daar weer dit elke dag kan doen. En ek wil hê, jy moet op hierdie skoon bladsy gaan neerskryf. Gaan skryf daar neer en gaan sê, hoe wil ek hê my lewe moet lyk? Hoe wil ek in my lewende brief van Jesus moet lyk? Nou, berge geweep. En nou wil ek hê julle moet ietsie saam met my sê. Is julle reg daarvoor? En ek wil hê jy moet dit so hard as moontlik sê. Sê. Ek gaan eers sê, ek is 'n lewende brief van Jesus. Is jy reg daarvoor? Ek gaan tel. 1 2 3. Ek is 'n lewende brief van Jesus. Ok, en nou nog 'n keer, maar so hard as wat jy kan. Is jy reg? 1, 2, 3. Awesome, nou ek wil jy met jou maatjie toe draai na hulle van en dan vir hulle vra, is jy 'n lewende brief van Jesus? Alraai. En draai bietjie na ander kant se maatjie toe en vra vir hulle presies dieselfde. Daar sy. So, as jy vandag terugdink, kyk gou almal hier, as jy vandag terugdink aan Hemelvaart 2021, dan onthou jy dit. Ons het hier geleer, dat die Bybel leer vir ons, dat ons lewe moet op so 'n manier wees, dat as mense na ons kyk, moet hulle kan sien, ons is Jesus se kinders. Ons glo in hom, ons vertrou op hom, en hy leef in ons harte. En julle kan vir mekaar sê, hey, vandag lyk jou lewe nie heeltemal soos 'n brief van Jesus nie. Of jy kan sê, weet jy wat, jy doen dit so goed. Jou lewe lyk regtig asof jy 'n kind is van Jesus. Dink jy hulle kan bietjie mekaar help hiermee? Definitief. Kom ons sê 'n laaste keer.
My lewe is 'n brief van Jesus. 1, 2, 3. My lewe... Ek wil hê julle moet dit sommer baie, baie mooi onthou. Kom ons bid saam. Kom ons maak ons oogies toe. Monde ook toe. Here Jesus, baie dankie dat ons hier kan wees vir Hemelvaart. Baie dankie dat ons hierdie so belangrike ding kan leer vandag. Dat U die Heilige Gees gestuur om binnen ons harte te kom bly toe is hemel toe gegaan het. En dit help ons om lewende briewe te wees van U. Om ons lewe op so 'n manier te leef, dat ons vir mense kan wys wie U is. Dat ons vir mense kan wys dat ons U kinders is. En dit is sommer vir ons lekker om te kan weet dat ons as kennies wil graag wees. Ons wil graag lewende briewe van Jesus Christus. Dis wees. So is vir ons lekker om dit te sê, lekker om dit te sing, lekker om dit te skree, so hard as wat ons kan. Ek bid vir elke kenner, ek bid vir elke onderwijzer, mag jy hulle werklik seën, mag jy hulle beskerm, en mag jy sommer net hiersom met hulle wees, as hulle op pad terug is, skool toe. Ons bid dit in die heilige naam alleen, en ons allemaal sê, Amen, dankie.